Hierdie gras wat julle hier achter my sien, is die droe bedding nou van die Gamagara rivier. Nou, dis droe wereld hierdie in water is natuurlijk die levensaar. En toe hierdie plaas het destijds uitgelees, het is so uitgelees, dat elke plaas toegang het iwers tot die rivieroever. Want dit is waar die water is. Dit is dan uit die aard van die saak ook, as mense uit die lig uit kyk, waar meeste van die huise gebou is, en natuurlijk is dit waar almal boor vir hulle water. Hieronder is die weiding, en hier sit die boorgate. Hier is een van hulle, nou as mense een klipje hier ingooi, 1, 2, 3, 4. 4 tellings, dan tref hierdie ene nog water. Hier is een klomp wat droog is in die omgeving, klaar helemaal opgedroog het. Hierdie een het nog water in, maar hy het op die oomblik geen lewering mee nie. En dit is die probleem. Gaandeweg het die water letterlijk begin verdwijn uit hierdie area uit. En dit maak dat hierdie plase eintlik nou een klomp dooie plase geword het. Baie van die boere het uitverkoop aan die myn in pad gevat. En vir die handjie vol wat vaskop, raak dit al hoe moeiliker om 'n bestaan te maak. Op hierdie stadium weet jy nie wat die toekoms is, en Jappie jy investeer soveel geld in so'n projek, en dan morgen weet jy nie wat gaan gebeur. Met al hierdie goed wat in die pipeline is, treinspore wat nou hier nabij, die grens lê nie ver vandaan nie, is al reeds die geraas. Jy wil toch hierdie mense uitbring en bietjie na die natuur toe vat. Hierdie goed is, dit is die deel van die natuur, as jy iemand na so'n plek toe wil bring. Hierdie boorgat hier achter my was maar 3,2 meter, en nou staan hy op 12 meter. Terwijl hy het nog net 6 meter, dan soms in die lava en dan is hy droog. Hierdie stuk was in die milies geweest. En hierdie stuk was lucern geweest. Kijk, ek het die grond gekoop omdat die baie water was, want as jy so klein stukje grond, moet jy maar redelijk intensief bewerk om iets te doen, om 'n lewe te maak daaruit. So, maar nou ja, intussen het die water ons toe nou in die steek gelaat. Selfs Willeen kan onthou toe dinge nog anders was. Toe hulle nog hier, my male hier net toe getrek het, toe was hierdie moerse gat met water in, en tikke moerse babers. En nou later het nou maar opgedroog, want ons nie water nie. En die myn, so onttrekkings. So nou is hier nooit meer water nie? Nee, net as het reen, loop hier bietjie in, en so voor en morgen kom, sit weg. Moet my voete wegblijf van die pedale? Ja, ja, maar jy kan hulle maar daar onthou, maar... Ek moet net, as ek eerst begin skiet, weet ek jy wat in my voet doen. Oké, terug. Maar is uit die lucht dat jy rarig die mynreise inpak sien. Benevens die oorspronkelike myn, het hier nou al 'n horde ander mynkies soos parastoele opgeskiet. 6 met mynregte en 39 met prospekteerregte. Die groot myn se gat is al oor die 200 meter diep en is letterlik soos die diepste punt van 'n reuse trechter. En dit, sê die boere, is juist die rivier se gatslag. Hier is die groot gat van die myn. En jou invoere in hierdie vallei gedeelte kom alles uit die syde uit, die water kom in, en hy gaan na die myn toe daar. Maar daar was sinkgate gewees. Nou voer daar nie meer water, die vlakwater, voer nie meer hierna toe nie. As gevolg van die diepte van die myn, word die water word getrek. In plaas dat hierdie kant toe voer word, hy die kant terug na die myn toe getrek. So hier word alles weggetrek. En as jy hier wegtrek, gaan hy automaties van hierdie kant af. Ook, so ons gaan al hoe meer impakteer na die weste toe. Ek kan nie bees. En is skaap behoorlik dat wy op hierdie ou paar grasies wat hier so staan nie. En hierdie, wat nou lyk soos woestyn, was eens op 'n tyd dik biesie gras gewees, wat jy kon sny en bal. Pieter is 'n ekoloog van Gauteng af. En hoewel hy eers vir die mynwerk gedoen het, is hy nou aan die boere se kant. Hy sê dat een van die Gamagara se doodsteke 'n sinkgat dwars oor die rivierbedding was, wat deur al die myn se waterpompery veroorsaak is. Nou, as jy sien so in die vloei van die rivier, is die area wat geneem is uit die lug uit. Jy kan sien daar op. Dit is 'n lang skeer, lyk dit my. Dit is asof jy 'n mes gevat het en eenvoudig deur die grond gesny het. En dis nou waar die water in op 'n stadium as die rivier afgekom het, dan die water in daai skeere in verdwyn. So dit is soos sny dwars oor die rivier? Dwars oor. So al die water wat nou afkom, verdwyn nou net hierso? Ja, jy sien, wat ons probleem hier is, met die vlakwater wat in die Gamagara was,
in plaats van die gat rehabiliteer, het hom eenvoudig toegemaak. Het hom eenvoudig vol sand gestoot, in plaats van om een brug te vorm, daar waar die vlakwater vanuit die syde kom, om hom weer by die noorde te laat aansluit. Party boere het nie eens meer water in die huise gehad nie. En die bietjie wat wel deurgekom het plaas toe, was ondrinkbaar. Die myn moes help. Intussen word nou vir Stefanie hulle water uit die pijplijn uitgepomp en hier gestoor. Van hier af loop dit dan nou met gravitasie af tot waar die dieren bly sodat hulle dit kan drink. Natuurlik is die kwaliteit te swak vir die mense om te drink, so gebottelde water word vir hulle huis toe aangery. Die vraag is, doen hulle regtig genoeg vir wat hulle doen? By elke boer wat water kry van die myn, is daar een meter wat sê hoeveel water ons gebruik. Hulle meet hoeveel water ons gebruik en ons mag net die x hoeveelheid water gebruik. Waarop baseer hulle daai x hoeveelheid? Die x hoeveelheid word gebaseer op hoeveel beeste ons kan op ons plaas hou en hoeveel mense hier is. Hulle werk het uit as een beest per elke 10 hektaar. Hulle werk het uit soos wat hulle sou gesê, daar is 100 liter vir elke beest gegee word. En dis wat ons gewoon beperk word. Jy mag net soveel water een jaar gebruik en dis al dis wat jy kry. Die plase is sonder water en hulle is totaal en al afhankelijk van die myn. Nou, die myn sê aan die ene kant jammer ons voorsien, maar hulle voorsien net ek hoeveelheid, maar voor die inpak daar was, kon een boer besluit het, maar ek gaan vir jaar 3, 4 of 5 hektaar mielies plant, additioneel vervoer in die winter, want ek het die water, nou kan hulle nie, want daai water is net nie meer daar nie, hulle kan nie vooruit boer nie, hulle kan net oorleef. Dis vroegoggend en Stefanie, Willeens se ma, is besig om merkertjies vir die lammers te maak, maar haar kop is elders. Die dag wat ek geboer het, 'n voldagse boer was en aan my kinders omgesien het, is verby. As gevolg van die impak van die myn op ons omgewing en op ons water. Dit het amper vir my 'n voltydse werk geword om dit te doen en te probeer dit te bestuur, want ek en my mede-kollegas lei baie erg daaronder. Dis nie maklik nie en jy beklei teen 'n baie groot maatskappy wat nie empatie met ons het nie. Selfs Willeen is naby breekpunt. Ons weet nie of daar nog 'n môre gaan wees nie. Jy weet nie of jy môre jou diere gaan water hê nie. Weet jy hoe moeilik is dit as jy sien? Dit is so moeilik om te sien as iets doodgaan. Dit is my lewe, dit is waarvoor ek werk, dit is waarvoor ek hier is. Maar dalk gaan dinge vandag begin verander. Vir die eerste keer in 'n lang ruk gaan die boere, die myn en waterwese almal om Stefanie hulle se eetkamertafel sit en vergader. Op waterwese en die myn se aandrang word ons nie toegelaat by die vergadering nie. Julle sal maar saam met ons moet wag tot volgende week om uit te vind wat die toekoms inhou vir die klein handjie boere op die walle van die dooie Gamagara. Net hierna is Quentin gereed met nog van julle mooiste en beste kykerbydraes.